Daar sê goeiemôre. Ons is nou hier in die pompkamer waar die Macroplex met die Jungfert stelsel dan ingesit word. So ek gaan nou net so vinnig vir julle wys waar hy dan nou deurgaan. En dan belangrik dan nou wat hulle vir ons gewys het, is hier waar die water inkom van ons dam af voor die pomp. Gaan hy in en ja, dan daardeur en dan is hy voor die filter waar hy ingaan. En ja, ons het bietjie terugvoering gekry van die mense wat Cubic Filters vir ons kom diens, Cubic Filter self, en hulle het toe vir ons gesê dat hierdie filters is skoon. Daai snaakse slijmerige laag, die alge wat gewoonlik ook maar bietjie deurkom hier van die dam se kant af, ja, dit was weg gewees. So definitief, dit werk. Hou filters skoon. Nou baie mooi, en hier kan 'n ou sien dat elke pot wat op die reach wys. So nee, definitief, dit maak die drupper skoon. Ons flush ook maar gereeld, maar nee, dit het sy werk gedoen.